Het was nou maar op die keerpad groot geword. Die jongen het nou eindelijk maar terugvat, jy weet, hy was 'n padbouwer. En ek kan nou nie sê dom, ons sê maar dom kinders en stikkende meubels. En hy het daai grond in die Kweesep gekoop. En rondom 1962 daarom, ek is nie 100% seker nie, maar ek my verstand kry, toe is ons op die N7. Toe werk ons tussen Keetmans en Marental, met die plekje met die naam van Gibeon. Ek was rondom 4 jaar oud op daai stadium, en toe het hy al reeds die plaas gehad, en dit was in 1964, toe hy die paaie daar gebouw het. En ons het nou gereeld uitgegaan na daai plaas toe, en dit is waar ons dan nou regtig jou agtergrond in wild en plaas en alhoewel jy met Afrikaner kruis breinswitsers geboer het, het dit maar eindelijk gegaan oor jag. En my vroegste herinneringe was waar hulle op 'n groot skaal zebras geskiet het. Ek kan dit onthou, en waar ons moes voor sit en vooruit stap en om zebras aan te keer. En ek was nog nie in die skool nie. En daai vroeë herinnerings het die mens die waarnemingsvermoë gegee in vir die wild en natuur. En ek het 'n ouer broer en suster wat toe al in die skool was in Mariental. Maar ek was nie in die skool nie. Jy kon bedags as hulle uitgaan om te gaan werk op die paaie, kon jy saamry. Ek weet nie of dit onwettig was nie, maar daar het maar gereeld 'n steenbok of 'n duiker saamgekom. En dis my vroeë herinnering van jagtery. En hoe dit nou later, toe ons nou hierdie Karoo geland het, het maar al sy rol gespeel. Die Vermeulen familie waar het ons uitkom, was allemaal in Saderland. Die twee familieplase, alhoewel ek nooit daar was nie, dit was Meksteen en Klein Visrivier. Nou sy pa was daar gebore, maar omdat hy nou een van die jonger kinders was, het hy nou hy moes gaan werk, hy kon nou nie gaan boer nie. En hy het getrek Gobabis toe. Hulle het getrek, en hy, my pa is daar gebore, hulle was 8 kinders, en hy is in Gobabis gebore. En sy pa, wat dan my oupa was, wat ek nou nie geken het nie, hy het vir die paaie administrasie gewerk en later op sy eie kontrakkie gekry om beton te meng. En hy was ook die eerste ou wat 'n beton groot batch plant gehad het en trokke waarmee hy beton kon ry. Ek weet nie wat sy groot betonwerke daar was nie. Brugge, druffies, wat jy 'n brug noem, het kruis tussen 'n brug en 'n druf. En wat hulle gebou het, en hy was daarby betrokke, en in 1933,
Toe bou hulle Mitchell's Pas in Ceres. En hy het die kontrak gekry. En Ceres toe getrek. Nou, my pa was dan nou hier rondom 6, 7 jaar oud en hy het gebly tot nou die laerskool. Het hy in Ceres was hy in die skool. Hulle het in die koeikamp gebly. Wat vandag nou 'n uitbreiding in die dorp is. En hy het die Mitchell's Pas, soos ek hom leer ken het, was 'n concrete pad, het hy die beton voor voorsien. En hier vanaf, dan ook van Ceres af, het hy getrek Vredendal toe. En dis nou waar ek nou my verstand gekry het. Ek was 2, 3 jaar oud en hulle het hy het pad gebou tussen Vredendal en af na die kusse kant toe, deur Vredendal. Die, op daai stadium het hulle die Klaverbrug gebou, die N7 was aan die ontwikkel, en Varensdorp toe. So hy het in daai omgewing gewerk. En later, ja, N7 was toe in 'n proses om te ontwikkel. Ek dink Savage Lovemore Clifford Harris het die paaie gebou en hy die grondwerke gedoen. En so het soort ons met die N7 opgegaan. So dit is die vroeë jare waar hy, maar hy het altyd 'n verbintenis met die Karoo gehad, die feit dat hy uit Sutherland uitgekom het. En hy die gronde in Namibia gekoop. En ons was tot in 1975 het ons nog daar gaan jag. Maar toe was dit deel van die Naukloof Nasionale Park. En die grond is op die ouen toe onteien. Hy wou nie verkoop nie en hy moes maar op 2 rand 'n hektaar aanvaar. En toe het hy die eerste gronde hier in die Ceres Karoo, die Tankwa Karoo gekoop. 2 plase met die naam van Sadawa en die brak en 'n bietjie later 'n verdoringde vuur waarop ons nou vandag sit. En dit is maar die agtergrond van hoe hy hier gekom het. Hy was op daai stadium toe verdoringde vuur nou bykom was hier in die 40 windpompe. Baie was nou nie meer in goeie toestande nie. Maar ons moes naweek kom windpomp werk en later moes ons kom draad werk. En vakansietye en toe het jy nou weer met die plaaslike mense begin leer ken uit vakansiewerk uit en ek onthou ons te draad aan die agterkant aan die noordooste kant gespan vakansiewerk. Dit was 2 km draad met 'n paar werksmanne. Die draad daar gespan en ons het byvoorbeeld moes soggens so 8 of 9 km van waar ons gebly het gery het met 'n Willys Jeep in die winter in die Sutherland weer. En ons het nie handskoene gehad nie, ons het lappe om ons hande gedry so koud het ons gekry want die ding het nie 'n kap of 'n ding gehad nie. En ons het die drade, ek onthou na die vakansietye kon jy nie 'n potlood vashou nie as gevolg van die eelte op jou hande. En so dis ons vroeë herinneringe dan. En dat is nou as ons nou nie so keen was om te werk nie, het ons so 'n bietjie rondgery met die Jeep en ons het begin na die buurmanne toe ry. En een van die plase, Karee Kolk, wat nou aan ons noorde kant lê, het ons gesien die pad loop deur die hek, maar daar raak die pad op. Maar ons kon op ons draadspannery sien, daar's 'n gebou en ons het op 'n dag besluit maar ons moet nou die pad soek. En ons het gery na die huis toe. Maar ons het nou later die pad uit geraak. Ons het maar sommer so deur die veld gery. En toe ons nou so nader na die huis kom, toe sien ons maar die werfmense is daar, daar's mense daar en hulle het letterlik in die huis ingehardloop en die deure toegemaak. En ons het nou gestop en afgeklim. En die mense het nou weer versigtig die deure oopgemaak en uitgekom en ons het onsself nou bekend gestel wie ons is en wat ons hier doen. En een van die eerste vrae wat die man ons gevra het, luister maar die ding val seker baie om, die Willys Jeep.
want daar was nie 'n pad nie. So ons kon nie uitwerk hoe die mense daar woon en daar is nie 'n pad nie. Dis nou op Witte Walle. Dis nou Witte Walle en die oom Smit. Maar ons het nou nog nooit mense van die Karoo wat nou so gewoon het. Die oom se tande was absoluut bruin gevlek van die water, van die brakwater. En ons het hom ook sommer genoem om Tanneman. Ons het nie 'n ander naam gehad nie. My ouers wou weet wie is die mense. Ons kon nie onthou nie. Ons sê om Tanneman. Ons tande is geroes. En dan het ons nou later die mense leer ken oor die jare en hulle het 8 kinders gehad en ek het gereeld later by hulle gaan kuier. Ons nou al begin boer het hierso. En toe was dan nog meeste van hulle was al oorlede al. Maar die ou oom en die ou tannie was al oorlede, maar hulle het ons baie interessante stories vertel van die groot springbok trekke wat in die area was waar jy die springbokke nie kon tel in getalle nie. Jy het so week voor die tyd het hulle al die stof sien opslaan, dat hulle geweet die springbokke is in aantog. En hulle die troppe getel en daar, soos die springbokke vir 6 dae lank het die troppe verby getrek. En ons het natuurlik nou aan hulle gehang vir die stories, maar ook later jare, toe van die mense nou al dood is, het ons maar kontak gehou. En daar was op die ouend seun, hulle was meeste meisiekinders en een seun. Hulle was 7 dogters en een seun. En van die dogters het daar gewoon een spesifiek het die bynaam gehad van Mol. En ons het haar vra, toe sê sy, nee man, toe ek nog so 'n molletjie was. En dit ons nou maar vir haar gesê Mol, maar dit was haar bynaam en sy het altyd vir ons stories vertel. En dan daar was nog 'n suster, Martha, wat gereeld en ek het eendag daar gekom, toe is Martha nie daar nie. Toe sê ek vir Molma, waar is Martha dan? Sy sê, nee maar, sy is nou so 2 weke terug oorlede. Ek sê, ja, en was sy nou in hospitaal? En sê, nee, sy is nou maar net dood gegaan. Ek sê, jong, in die begrafnis? Sy sê, nee, ek het maar gat gegrawe en ons het dan maar gaan begrawe. Ons het toen nou van ons kant af nou maar die polisie gekontak en gesê, dit is nie omstandighede. En hulle het ook so aanvaar en sy is nou maar net daar begrawe. Maar ek onthou, so ons het nou altyd later, toe ons nou al hier boer, het is nou gereeld 'n draai daar gemaak, jy vat nou maar 'n bietjie groente en sulke goed. En, maar ek was maar altyd skrikkerig vir die koffie. Want as jy daar gekuier het, jy koffie gekry, dat jou niere so vir 'n week lank gebrand, want jy weet nie, wat, nie, want dit is nou wortels, wat boomwortels, so iets wat hulle gegrawe het. Maar wat altyd vir my interessant was, is dat as jy so kom kuier het, want jy daar genoem is maar net op, dan hardloop sy nou in die huis in. Maar nou die huis was nou gebou oorspronklik 2 vertrek. En soos die kinders nou aangekom het, het hulle 'n kamer aangebou en nog 'n kamer aangebou. Maar op 'n stadium, ja, en dat is nou, daar was op die rots, hulle het om uit die Bybel uit op die rots gebou, so ronde rots, jy weet, so die fondasies het nou sommer so oor die rots gegaan, en het hulle nou met klip gepak en klein strooi, het hulle nou gebou, en die dakke is skeef en so, maar het gewerk, die water het afgeloop, en op een stadium het hulle 'n voorkamer bygebou, maar toe werk die dak en die muur nie lekker nie, toe is daar nou so spasie, en toe sit hulle sommer so deurtjie daarin. En ons noem het 'n moldeertjie. Want as jy nou aangery kom, en mol is op die werf, daar hardop sy, dan gaan sy by die deertjie, dan druk sy nou die kappie reg, en sit seker nou water op, en dan kom sy nou uit. En dan gesel sy nou lekker, maar nou is die hoenders en goed op die werf. En ek onthou, sy het so by die deur, het sy 'n sweepie gehad. En ek op die lekker dag, ek het nou 'n paar papoene, en 'n sakkie aardappels en eie, uit die bokveld uitgebring, om nou vir haar te gee, en verskrikkelijk dankbaar altyd vir die goed. En toe sê, dan nooi sy my nou in. En toe sy my nou in, nooi toe die klomp hoenders nou daar ingetrek, en hier op die bank gemors, en sy gryp die sweep,
sy slat hulle. Maar ek sal nou nie taal gebruik nie, die, wat sy gebruik, en sy slat die hoenders daar uit. Ja, hulle allemaal uit die huis uit. Nou, nee, hulle het nou gemors, ek sê, ach, allemaal, sit maar so mee in die kombuis, sê, reg. Maar nou is het donker in die kombuis, daar is nou nie lichte en goed nie, en die kersie maak ook nou nie een verskil nie. Nou sê sy, maar sit nou sommer hier, ek maak nou beskuit. Nee, het sal lekker wees. Dan had ek nou, een stukkie van die beskuit. Nou haal sy dit uit, het sy nou brood gebak, in snye gesny, en hulle het jening uitgehaal daai week. Sommers so met die koek en al, het sy nou so streepie jening op die broodjies. Maar net die lekkerste beskuite. Maar nou sit ek by die tafel, ek probeer my voete onder die tafel en kry nou, weet ek het, is die sak meel of wat, is nou onder, ek kry nie my voete onder die tafel in nie. En as het is nou donker en die vuur brand nou lekker, is het koud. En sy sit nou in geselsus by die ding, en ek, maar op die stadium voel ek die sak wat ek nou op trap beweeg. Nou skuif ek weer, en ek sien nou maar, hier beweeg die ding nou. En ek het nou die kersie hieronder, toe leed daar nou een vark. Hy is amper 2 meter lang, een massieve vark. Maar die leed nou lekker voor die stoof. Maar die hoenders, mag jy, sy het die hoenders uitgevloek, maar sy sê nie een woord oor die vark nie. Toe sit ek nou maar vir die rest van die geselskap met my voet daar op die, op die vark. Nou vraag ek vir hou, man, hoe oud is jy? Dan greep sy die kers, dan moet ek nou na die kamer toe kom, dan hou, wou sy vir my die amme nak. Dan sê sy, maar ek moet nou self kyk, want sy wil ook nou weet, sy het nou vergeet. Dan sê ek nie, maar nol, jy is nou 88. O, nee, dis daar, ja. Maar die geslag het heeltemal uitgesterf en so aan. Maar mense het baie van die geskiedenis in die vroege gedeelte van die eeuw by hulle gehoor. Die oom was, het op die jare, was hy was in die 1895 gebore en hy was dan al diep in sy 90ste ons om nou geleer ken het. So, en hy het nog een goeie geheue gehad en hy kon ons heel wat van die stories vertel het.